Op watter baan hardloop ons? Weet julle nie dat die wat op die baan hardloop wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie? Hardloop sodat julle dit sekerlik kan behaal. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nog al om 'n verwelklike krans ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat in die lug slaan nie. Maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, selfs verwerplik sou wees nie. Ons hardloop in 'n geestelike wedloop wat na die ewige lewe lei. En ons doelwit in ons lewe moet wees om op daai baan te bly. Ons gaan moeg word op die baan, maar die Here sal ons krag gee om staande te bly. Ons moet alles in die stryd werp om ons prys te ontvang waarna ons streef. Hou aan hardloop en moenie moeg word nie. As ons aanhou, sal ons sekerlik die prys ontvang. Ons moet aanhou om in die wedloop te bly in die Here se baan. En ons moet hom in alles ken. Ons moet diensbaar en bruikbaar vir die werk van God wees. Spreuke 3 vers 6 tot 7. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. In my geestesoog sien ek Jesus staan by die wenstreep. Terwyl ons hardloop op die lewensbaan, staan hy met oop arms vir ons in wag. Ons moet aanhou en ons sal ons prys kry. Ons sal ons kroon ontvang. Jesaja 40 vers 29 tot 31. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat, en die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ten slotte wil ons vergeet wat agter en streef na wat voor is om die prys te ontvang. Filippense 3 vers 14. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Vader, die tyd waarin ons lewe, is ons almal op 'n geestelike wedloop. En ons moet ons lewens in orde kry en dat ons sal bly op die baan waar U vir ons wag en waar ons die koninkryk van God sal beerwe. En ons sê vir U dankie dat ons op hierdie baan kan bly en dat U ons sal help om by U uit te kom. In die kosbare naam van Jesus. Amen. Ek nooi jou uit om jou gebedsversoeke te deel. Ek sal saam met jou in gebed staan met die geloof dat God in jou lewe werk.